Hartelijk welkom hier bij ons erediens vanochtend. Soos u weet, het ons reeds eredienste sondagochtend, maar ons gaan steeds ons eredienste uitsaai. Ons vraag dat u asseblief, as u die dienste wil bywoon, voor donderdag 1 uur die kerkkantoor sal skakel. Geliefdes en Here, vanochtend is ons skriflesing uit Jeremia 32, Jeremia 32 vanaf vers 36 tot 41. Kom ons word stil voor die Here. Ek slaan my oë op naar die berge. Waar sal my hulp vandaan kom? Ons hulp is in die naam van die Here wat hemel en aarde gemaak het. Vertrou bly tot in ewigheid en nooit die werk van sy hande laat vaar nie. Gemeente, genade, barmhartigheid en vrede vir u van God die Vader en Jesus Christus onze Here deur die kragtvolle werking van die Heilige Gees. Amen. Kom ons antwoord op hierdie groet van die Here deur saam te sing Gesang 301. Gelykenis maak van wat bo in die hemel is, of van wat onder op die aarde is, of van wat in die waters onder die aarde is nie. Jy mag jou voor hulle nie neerbuig en hulle nie dien nie. Want ek die Here jou God is die jaloerse God, wat die misdaad van die vaders besoek aan die kinders, aan die derde en aan die vierde geslag van die wat my haat. En ek bewys barmhartigheid aan duisende van die wat my lief het, en my gebooie onderhou. Jy mag die naam van die Here jou God nie ydelik gebruik nie, want die Here sal die een wat sy naam ydelik gebruik nie ongestraf laat bly nie. Onderhou die Sabbatdag, dat jy dit heilig, soos die Here jou God jou beveel het. Ses dae moet jy arbeid en al jou werk doen, maar die sewende dag is die Sabbat van die Here jou God, dan mag jy geen werk doen nie. Jy of jou seun of jou dogter,
of jou dienstknecht, of jou dienstmaagd, of jou os, of jou esel, of enige dier van jou, of jou vreemdeling wat in jou poorte is nie, zodat jou dienstknecht en jou dienstmaagd kan rus, soos jy. En jy moet daarom denken dat jy in Egypteland de slaaf was, en dat die Heere jou God jou daar vandaan uitgeleid, door een sterke hand en een uitgestrekte arm. Daarom het Heere jou God jou beveel om die Sabbatdag te hou. Eer jou vader en jou moeder, soos die Heere jou God jou beveel het, dat jou daar verleng mag word, en dat het met jou goed mag gaan in die land waar die Heere jou God aan jou gee. Jy mag nie doodslaan nie, en jy mag nie egbreek nie, en jy mag nie steel nie, en jy mag geen valse getuienis die jou naaste spreek nie, en jy mag nie jou naaste se vrou begeer nie, en jy mag nie jou naaste se huis begeer nie, of sy landerye, of sy dienstknegt, of sy dienstmaagd, of sy os, of sy esel, of iets wat van jou naaste is nie. Kom ons sing saam, Psalm 119 vers 1. En dat hy ons sal skoon was van al ons ongeregtighede. Die wereld wat Jesus Christus nie het, as hulle enigste verlosser en saligmaker nie, hulle sal verantwoording doen vir hulle sondes, voor die toren van God. Maar elkeen in Jesus Christus, vir hulle is daar nie veroordeling nie, maar net genade. Liefdes en Here, ons nodig nou elkeen wat het oprecht bedoel om saam die geloof te bely. Ek glo in God die Vader, die Almachtige, die Skepper van die hemel en die aarde, en Jesus Christus, sy enige gebore Seun, onse Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore uit die Maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en ter helle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het in die dode, wat opgevaar het naar die hemel en sit aan die rechterhand van God die Almachtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel die levende en die dode. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo aan een heilige algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergeving van sondes, die opstanding van die vlees, en ek glo in die ewige lewe. Amen. Kom ons sing saam gesang 87 vers 1 en 2.
Liefdes en heren, ons gaan vanochtend saam lees in die woord van die Here in Jeremia 32 vanaf vers 36. Jeremia 32 en ons gaan lees vanaf vers 36, maar voordat ons saam lees in die woord van die Here, kom ons bid saam. Almagtige Heer en die Hemelse Vader, dankie dat ons hierdie môre kan saam wees om U te dien en te aanbid. U gemeente reg oor die wêreld is vandag vergader omdat dit die dag is wat U uit die dood uit opgestaan het. U die dood vir die kinders oorwin. En ons is hier omdat die Gees ons dring en dryf en ons nie anders kan nie. U trek ons deur die genade gaan. Nader en nader aan die hand. Here, dit is net die genade waardeur ons kan staande bly in hierdie lewe met al die aanvegtinge van die wêreld, na al die storms, is alles genade. Die feit dat ons die kinders bly, die feit dat die wêreld nie ons hart wen nie, die feit dat ons deur beproewing en benoudhede steeds in die hand is, nie ons terugtrek, die verlore seun terugtrek na die Vaderhuis, is alles genade. Is ons enigste troos, dat ons aan U behoort, dat ons met U bloed gekoop is, en dat die genade ons behou is, sal dat bly, dat U kinders wat U gered het, deur die kragtige arm en sterk hand, nie verlore sal gaan nie, omdat U liefde ons behou laat bly. Dit is ons anker, ook in hierdie tye waarin ons leef, dat U ons nooit sal verlaat. Ons vra dat U vanoggend tot ons sal spreek deur die woord, al die beloftes weer in ons harte sal druk, en ons deur die Gees daarvan sal oortuig, dat U woord waar is, dat U beloftes altyd U gestand hou, dat U ons nooit sal verlaat. Ons bid vandag besonder vir ons geliefdes, die wat ver is, ons nie in hierdie tyd kan sien nie, die wat siek is, en zwaar kry, ons gemeente, ons vandag weer deur die Gees, daar die krag, daar die versterking sal gee, dat ons behou bly deur die genade, en die genade alleen. Amen. Jeremia 32 vanaf vers 36. Daarom so spreek aan die Here, die God van Israel, aangaande hierdie stad waarvan julle sê, dit is in die hand van die koning van Babel oorgegee deur die swaard en die hongersnood en die pes. Kyk, ek laat hulle by mekaar kom uit al die lande waarin ek hulle verdryf het in my toren en in my grimmigheid en in groot gramskap, en ek sal hulle na hierdie plek terugbring en hulle veilig laat woon, en hulle sal vir my een volk wees, en ek sal vir hulle een God wees, en ek sal hulle een hart en een weg gee om my altyd te vrees, hulle ten goede en hulle kinders na hulle, en ek sal een ewige verbond met hulle sluit, dat ek my van hulle nie sal afwend om aan hulle goed te doen, en ek sal my vrees in hulle hart gee, so dat hulle van my nie afwyk nie, en ek sal my oor hulle verheug om aan hulle goed te doen, en ek sal hulle dier saam in hierdie land plant met my hele hart en met my hele siel. Ons lees tot so ver die woord van die Here. Gelukkig is elkeen wat die woord hoor en in die hart bewaar. Israel, hierdie gedeelte, is in een gemors, hulle is in Babylon, God het hulle daarheen uitgedryf, hulle is getref deur die swaard, hulle is getref deur honger, duisende daar duisende is dood van honger, duisende is dood van pes en siektes, en dit is nie per toeval dat hulle daar is en uitgedryf is nie, God het hulle daar geplaas,
En nou gaan hy deur sy behoudende genade hulle weer terugbring. Jeremia 32 vers 37, kyk, ek laat hulle by mekaar kom uit al die lande waarin ek hulle verdryf het in my toorn en in my grimmigheid en in groot gramskap. En ek sal hulle na hierdie plek terugbring en hulle veilig laat woon. Iemand het eenmaal gesê, geloof is nie 'n uitweg uit hierdie lewe nie. Dit is 'n handvatsel in die lewe waarin ek vashou om staande te bly. Die behoudende genade van God. Daardie genade waarmee hy my behoed is nie om my lewe beter te maak. Om net goeie dinge vir die kind van die Here te laat gebeur in sy of haar lewe nie. Daardie genade is om my in God se hand behoue te laat bly en selfs die donkerste donker en die seerste seer in hierdie lewe te laat sin maak. Daar is tye waarin ek sterk staan. Daar is ook tye wanneer ons wankel en twyfel en swaar kry. Tye van pyn en bekommernis en geestelike leemte en swakheid. Hoe kan ek weet dat ek in my geloof behoue sal bly tot op die einde? Dat ek die hemel sal haal en die volle heerlikheid sal beerwe en al die heerlikheid en volmaaktheid vir ewig myne sal wees. Hoe kan ons seker wees? Nadat ek 'n klein geloofie gehad het en die Heilige Gees in my gewoon het, en nadat ek die struikelende pad van heiligmaking begin loop het, hoe kan ek seker wees, dat ek nie gaan opgee, en op die ou einde my geloof gaan los nie, en in ongeloof gaan verval nie, teen God gaan begin laster, die Here vergeet, en verlore gaan hel toe gaan, en niks van God geniet, vir ewig nie. Hoe kan ek verseker weet, dat het nie gaan gebeur, vooral wanneer jy onder swaar tye gebuk gaan, wanneer die pyn aanhoudend sny in jou siel, wanneer jy jou kinders en jou geliefdes sien swaar kry, wanneer die beproewinge van Job oor jou kom, is die groot vraag, nie of ek gaan oorleef nie, nie of dit beter met jou sal gaan, en jy daar uit sal gaan nie, gaan kom nie, en of alles weer goed sal gaan nie. Nee, die groot vraag is, of jy in jou geloof sal staande bly, reg deur die pyn waarin jy is, en of jy jou vuist teen God gaan oplig, en sê, as U almagtig en soewerein is, en U laat toe dat hierdie dinge met my gebeur, terwyl dit so maklik kan keer, terwyl jy dit so maklik kon verhinder, dan wil ek niks met jy te doen hê nie, ek is klaar met hierdie God. Hoe weet jy, dat jy dit nie een dag gaan doen, en die kerk God gaan verlaat, en die hemel gaan verloor? Dit is waar oor hierdie tekst gaan vanoggend. Dit gaan oor die genade van God, wat sy kind behou laat bly. Die genade wat my dwalende gedagtes en my wankelende hart vashou. As my God my nie vashou nie, dan is daar geen hoop vir my nie. My vlees is 'n dwalende vlees en alles in hierdie wêreld nooi my uit elke dag om my God te verlaat en dit lyk so dikwels aanloklik. En as die genade nie in my werk om my vas te hou, as die genade nie elke dag vir my daardie dieper tevredenheid in God alleen in my gee nie, as enigszins van myself afhang het, sou ek verblind word en agter die plesiere van die wêreld aangaan. Wanneer ons bid, bid ons hierdie: Here, hou my vas, laat my behoue bly, vernietig die opstand wat in my hart teenoor opkom,
Drijf die twijfel wat die altijd voor my oe is uit. Verlos my van die vernietigende verleiding wat begin wortel skiet in my gedagtes. Maak elke dwaas argument wat ek teen die bedink het en die grootheid bedink in my gedagtes opnuut. Wys my op elke demoniese verleiding wat oor my pad kom, dat ek het sal begin raak sien. Trek my weg van alle wereldse bekoringe, vorm my, behoed my, laat my behoue bly. Is dit deel van ons gebede? As ons enigszins dink dat ons op ons eie dit kan maak, is ons in groot gevaar. Ons het God se soewereine behoudende genade nodig om staande te kan bly. Hierdie is God se verbondsbelofte. Ons sê dikwels, geloof is my anker. Maar geliefdes, daardie anker is deur kettinge aan die skip vasgehou. Geloof is dit wat my anker. Maar ek het God nodig om my vas te maak aan die anker. Om my vas te ketting. Wanneer my hart ruk aan daardie ketting. Wanneer my dwalende gedagtes ruk aan die ketting. Om my weg te ruk van God. Het ek God nodig om my vas te ketting in hom as my anker, om my vas te hou, om my vas te bind, want as het van myself afhang, sal ek verloor, sal ek wegdryf, en hierdie is Godse verbondsbelofte, Jeremia 32 vers 38, ek sal vir hulle God wees, hulle sal vir my volk wees, ek sal hulle een hart gee, en een weg gee, om my altyd te vrees, en het in goede, en hulle kinders na hulle. Ek sal een ewige verbond met hulle sluit, dat ek my van hulle nie sal afwend, om aan hulle goed te doen nie, ek sal my vrees in hulle hart gee, so dat hulle van my nie afwend nie. En ek sal my oor hulle verheug, om aan hulle goed te doen, en ek sal hulle dier sal plant in hierdie land, met my hele hart en my hele siel. Dit is Godse verbondsbeloftes waarna ons vanoggend kyk. En die eerste een waarna ons kyk, is die belofte in vers 38, om ons God te wees. Ek sal hulle God wees, en hulle sal my volk wees. Dit beteken dat God ten volle toeganklik is vir ons. Alles wie is, sy oneindigende goddelike mag, sy oneindige wysheid, sy oneindige geregtigheid, sy oneindige goedheid, sy oneindige genade, sy oneindige onsterflikheid, sy ewigheid, sy absolute volheid is daar vir u en vir my. Dis die eerste belofte, ek sal jou God wees, alles wie ek is, wat ek is, is tot jou beskikking, ek sal vir jou wees, of jou daar was. En die tweede ding wat God beloof, is dat hy ons harte sal verander, sal maak dat ons om sal vrees. Jeremia 32 vers 39, en ek sal hulle een hart gee, en een weg, om my altyd te vrees, hulle ten goede en hulle kinders nade. So die nuwe hart wat God aan sy kind gee, is sy hart wat altyd vir God vrees. Weer in vers 40, sal my vrees in hulle hart gee, so dat hulle van my nie afwyk nie. Met ander woorde, wanneer God vir hom een volk by mekaar maak, vanuit al die nasies, dan wag hy nie om te sien wie vir hom gaan kies nie. Hy wag nie vir daardie mense om by te kom en na hom toe te kom nie. Hy wag nie. Hy is besig om hulle harte te gee. Hy is besig om hulle harte van klip uit te haal en hulle harte van vlees in te sit. Met ander woorde, hy is besig om die vrees van God in mense se harte in te sit. As jy 'n Christen is vanmôre, dan is dit nie omdat jy jouself gered het nie. God het jou gered deur jou hart te gee. Deur jou hart wat
toe Daniël al geen reaksie getoon het nie uithaal. Daardie hart wat geen belangstelling in Jesus gehad het nie, geen oor vir sy heerlikheid gehad het nie, geen vreugde in sy heerlikheid gehad het nie, wat gedink het dat het alles net een mythe is en alles nutteloos is en dat sonde die beste manier is van lewe en dat die finale einde is. En daardie hart van dwaasheid uitgaan, een hart van rede vir my gegeef, een hart van lig en waarheid en vreugde, so dat die ganse wereld van God vir jou oopgegaan. En skielik, alles begin sin maak, en jou lewe het begin sin maak, en jy het begin glo, en God het jou hart uitgaan, jou nuwe hart. Jy het nie gedoen. Wie gee die hart? Vers 40, God. God gee die hart en God self plaas die vrees vir hom in daar die hart. Dis die tweede belofte. God maak vir hom een volk deur hulle een vir een uit sy soevereine genade te herskep met die nuwe hart deur sy vrees vir hom in daar die hart plaas. Hierdie belofte word alreeds in Deuteronomium 30 vers 6 gemaakt en die Heere jou God sal jou hart besny en die hart van jou nageslag om die Heere jou God lief te hê met jou jylle hart en met jou jylle siel, dat jy kan lewe. En hier profeteer Jeremia nuwe verbond gaan kom. Niemand kies om God lief te hê apart hulle eie sonder die veranderende werk van God in hulle hart. Dan die derde belofte vind ons in vers 40. Ek sal 'n ewige verbond met hulle sluit. Dat ek van hulle van my nie sal afwend om aan hulle goed te doen nie. En ek sal my vrees in hulle hart gee sodat hulle van my nie afwend nie. God beloof dat hy nie van sy kinders sal wegdraai en dat hulle nie van hom sal wegdraai. Dit is die antwoord op die vraag, hoe kan ek seker wees? Ek het 'n goeie wegspring gehad as 'n Christen, maar hoe kan ek verseker wees dat ek die wetloop sal voltooi? God sal dit voltooi. Hy sal jou bekragtig om het tot op die einde te maak. Waar kom hierdie geloofsekerheid vandaan? Dit kom nie van enige besluit of keuses wat ek gemaak. Al baie ouers hoor vra, is my kind gered? Hy het in die kerk groot geword. Hy het die Here so baie bely, maar nou het hy die kerk verlaat, hy het God verlaat, hy ontken God. Was sy belydenis dan nie 'n ware belydenis nie? Waar hy die Heere soveel keer met sy lippe belei as kind. Het is makkelijk om jouself te mislei, en daar is baie in die kerk om hulle self mislei. Sê hulle is glo, maar hulle harte is nie reg verander. Het is makkelijk. Maar as jy sê jy glo, en later die geloof verlaat, is het omdat jy nooit wedergebore was nie? Wat hoop het daar nie oor dan? Sal die kind dan ooit gered word? Die hoop is in hierdie vers. Ek sal nie van jou al wegdraai as jy myne is. Ek sal nie toelaat, sal jou nie toelaat om van my al weg te draai as jy myne is. Krachtigste gedeelte waar ons dit die voorbeeld hiervan kry is die gelykenis van die verlore seun. Is daar die genade? Ja, al raak die seuns en dogters die pad byste, God dit nie sal toelaat om aan te hou. Hy altyd daar die skaapie terug. Altyd daar die
verlore seun se hart druk en dryf om terug na die vaderhuis te kom, want die verlore seun was nog altyd die seun, die vader se seun. Daarom gee die vader aan daardie ring as versekering, jy was nog altyd my seun. Daar is 'n verskil tussen die wat Godsin is en die wat nie Godsin is nie. En die verskil is volharding. Volharding bewys wie Godsin is. Die wat behoue bly. Want as God sê, ek sal nooit toelaat dat 'n wedergebore kind van my volkome verlaat nie, dan beteken dit, hy sê, ek sal hulle altyd terugbring na my toe. Die verlore seun. Ja, die gelowige se hart dwaal. Maar die verskil is, daar die hart kom altyd terug na die Vader. Hy sal hom altyd terugneem. Wat dit beteken, geliefdes, is hy regeer jou wil. Hierdie is God se belofte, om nooit sy kind te verlaat. Om nooit op te hou, om goed te doen aan sy kind. Om sy kind nooit toe te laat, om volkome van hom af weg te draai. En wanneer daar die kind, na afdraai pad van, van al die vader, bring hy hom terug. Jeremia 32 vers 41. Ek sal my oor hulle verheug om aan hulle goed te doen. En ek sal hulle dier saam in die land plant. Met my hele hart en met my hele siel. Dit beteken dit, met God sy hele hart en sy hele siel. Hoe groot is die hart van God? Kan ons dit meet? Hoe groot is God? Kan ons God meet? Is groter as die heelal. Hy spreek en die heelal kom tot stand. Kan ons dit meet? Dis wat hierdie gedeelte sê, oneindig, oneindig groot is die waarde van elke kind van God, en God se begeerte, dat alles vir sy kinders ten goede meewerk, so groot is wat God self is, so groot is wat sy hand is, so groot is sy begeerte, dat alles vir sy kinders ten goede sal meen. Dit beteken, daar is nie 'n millisekonde wat hy nie besig is om goed aan jou te doen. Selfs in jou seerste seer in die lewe, in die donkerste donker, is God besig om aan jou goed te doen. Wanneer die vreeslike ding om jou gebeur, is God besig om aan jou goed te doen. Sy is besig om dit vir jou ten goede te laat neem. Geloof is nie 'n uitweg uit die lewe nie. Dit is 'n handvat waaraan hy vashou om staande te bly. Se anker en God se behoudende genade is die kettings wat my vasketting aan daardie anker. Die behoudende genade van God is nie daarom die lewe beter te maak en net goeie dinge met die kind van die Here te laat gebeur. Ja, dit hou dikwels rampe en krisisse en vreeslike dinge teer. Maar het laat ook rampe en krisisse en vreeslike dinge toe. En in die rampe en krisisse is dit dit wat my laat sin maak daar. Is dit God se hand wat my behou laat my. En selfs die donkerste donker, die grootste seer, laat sin maak. En ek sal jou God, jy sal my wees. Amen. Kom ons bid so. So magtige Heer in die hemelse Vader. Een wereld van onsekerheid, van seer, van verwarring, van soek, van vraag, waarom geweer die seer en die swaarkry? Die krisis is God my rots. My rots op wie ek bou, my rots op wie ek staan. Maar nie omdat het ek is wat bou, omdat het ek is sterk is, omdat het ek is wat wys is. Maar omdat die behoudende genade my vashou en my vasketting in die anker van my siel, niks my uit die hand sal.
dat zelfs die donkerste donker laat sin maak. Want u beloof, die kind, altyd die kind sal wees. Dat u vir die kind een nuwe hart sal gee. Dat die hart u sal lief hê. En die wereld nooit daar die kind uit die hand sal ruk nie. Bereid vir jou volk. Elke volk, stam, taal en nasie. En gee vir hulle nuwe hart. Hart wat die lief. Here, alles is genade. Die genade is ons anker in die lewe. O Here, ketting my vas aan daardie anker. Lei my dwalende gedagtes. Lei my dwalende hart. Wanneer ek deur u rebelleer en dink ek is wys in my eie oë, verpletter. Trek my hart, trek my hart na die bron van alle goed, na u, na u genade. U genade aan Amen. Liefdes, Here, kom ons sluit af deur saam te sing Gesang 297 Gesang 297 vers 1 en vers 3 saam met die elkeen wees en bly. Amen.